Goeiemôre vriende, as julle hier is om Kobus Siebert se storie te kyk, is jy op die regte plek. Maar as jy net per toeval hier is, ons het ongelooflik baie content vir julle, al wat ons bymekaar gemaak het op hierdie kanaal. So jy is welkom hier, speel bietjie rond en kyk bietjie rond, maar spesifiek op Kobus se video, ons het so lekker gesels dat ons hier by die 2 ure merk, het ek vir Kobus gesê, hoor ons moet nou afsluit, dit raak nou 'n bietjie te lank. So ons het besluit om hierdie video in 2 dele op te deel, so hierdie is deel 1. En dit is 'n merkwaardige storie. Kobus se storie is amazing en ietsie wat baie na in my hart is, want ek besef dis ietsie wat ons so maklik en so graag wil vermy in ons lewens om te doen wat Kobus gedoen het. En ek gaan nie veel weggee daaroor nie, maar ek gaan vir julle een vraag vra is. En dit is iets wat ek nogal baie beleef is. Daai gevoel dat jy enige tyd exposed gaan word. Jy weet die goeders wat jy probeer wegsteek vir mense. Wanneer gaan dit in die lig kom? Wanneer gaan iemand jou expose? Wanneer gaan die waarheid uitkom? En ek het daai gevoel so baie, selfs al doen ek nie hierdie ongelooflike skandalike goeders nie. Net die klein goedjies wat ek nie graag wil hê mense moet weet van my nie. Die goedjies waarmee ek sukkel, die goedjies waarmee ek stoei. Jy weet net die gedagte dat al daai goeders op een slag moet uitkom, is skrikwekkend vir my. So ja, ek hoop julle geniet hierdie video en hierdie is net deel 1 van Kobus se storie. So ons hoop ons sien julle ook dan vir deel 2 wat volgende week sal uitkom. Kom ons kom in die video. Want ek was hierdie lekker pastoor. Mense het dit geloof. Ja. En die dag toe ek sê ek slaap, het ek honderde vriende verloor. Want skielik my, hoekom? Want ek was die scapegoat. As ons iewers is waar ons nie moet wees nie, maar ek was saam met die pastoor. Ek was saam met die pastoor. Ja. So dit was die maklikste. Nou gaan nie pastoor nie meer nie. Nou moet al daai mense, hulle moet verantwoordelikheid vat. Ja. Goeiemôre, welkom terug by nog 'n episode van die Hansman Show. Soos altyd is dit vir my 'n eer en 'n voorreg om hier te wees. En vir die wat my nie ken nie, ek is Adrian Skeepers en ek is die gasheer van hierdie kanaal of hierdie show as jy dit so wil noem. Die Hansman Show bestaan om mans te bemoedig om hulle rolle as mans weer ernstig op te neem en om 'n lewe te lei wat gefondeer is in die woord van God en om hom te verheerlik, want dit is hoekom ons hier geplaas is en ons glo mans het 'n baie spesifieke rol in die skepping en dat dit ongelooflik belangrik is vir mans om weer daai rolle op te neem. Nou ons werk met baie mans en ons sien ons baie gebrokenheid daar buite en ons is self gebroke mans wat 'n skepper het en 'n healer het wat ons heel maak. So ons is dankbaar om in sy teenwoordigheid te leef en al hierdie challenges saam met hom te face. Ons is 'n aanlyn bediening, so as jy ons wil ondersteun, is jy welkom om so te maak. Al ons besonderhede is onder in die description. As jy graag wil saai in hierdie bediening in, sal ons dit verwelkom, maar laat die Here jou lei, bid daaroor. Dis nie tiendes of offergawes of enige so iets nie, dit's net as jy wil ondersteun en jy voel gelei, is jy welkom om so te doen. Maar ja, kom ons kom in die gesprek. Like asseblief die video. Los ons 'n opmerking en subscribe as jy so gelei voel. Ons het 'n doel wat om 1000 subscribers te bereik. Voor ons 2 jaar oud word, ons so 200 subscribers as ons daar. Ons kan dit doen en ons glo deur die genade van God is dit moontlik. Maar ja, kom ons kom by die video. Julle, ek sit vanoggend met Kobus Siebert, né? Kobus Siebert. En ek sê nou net vir hom ek is baie excited oor hierdie chat want hy's weer een van die ouens wat ek regtig nou net ontmoet het. Ons het mekaar nou net ontmoet hier buite my huis. En ek hoor hy het 'n incredible story en Kobus is ook betrokke in die bediening en ons gaan nou alles hoor van sy lewe, so ek's excited om hier te en julle ken die drill, ons gaan vir mekaar kyk en ons gaan met mekaar chat en julle is welkom om saam met ons te luister en saam met ons te kuier en mag Kobus se storie en wat ook al hier gespreek word vandag vir jou hoop bring en vir jou 'n blessing wees. Kobus, baie welkom. Hey man. Dis lekker om jou hier te hê. Selfde, wat ons hier kan wees. Ja, dis awesome. Ek en jy, ek meen ons is ook nou alweer al 'n paar maande wat ons eintlik oor daai donder weer. Ek sit nou net op 'n side note. Ek sit nou net vanoggend toe die donder weer begin slaan dink ek, Here, ek's dankbaar vir die reën, maar ek kan doen met 'n paar sonskyn daar hoor. Ek Pretorianers, ons ken hierdie. Ja, een van my vriende in Kimberley sê gisterand vir my is het julle al 'n bietjie son gehad hierdie jaar? Dis ek voel of ons somer heeltemal geskep het, hier in Pretoria. Maar in elk geval,
Ek en jy is nou al so seker 'n maand wat ons probeer om by mekaar uit te kom en hier is dit uiteindelik, prys die Here. Exciting. Ja, dis exciting. Maar ja, voor ons begin of al in jou storie inval, kan ons dalk net 'n bietjie agtergrond kry en hoor wie is Kobus en wat jy doen en 'n bietjie agtergrond en dan ja, vat ons dit van daar af. Ja, kom ons eens by wat ons doen. Okay. Ek is die hoofpastoor van 'n kerkie in Pretoria, uit op die plotte. Ja. Bomshelter is die kerk se naam. Die hele naam is eintlik 'n amazing story. 15 jaar terug, toe die Here met my begin praat. Ek was betrokke in bediening en deel van 'n groot bediening in 'n bedieningsnetwerk. Ja. En ek het op 'n punt gekom waar ek net gatvol geraak vir die stelsel. Ja. Ek het agtergekom dat vir baie mense dien hulle 'n stelsel en nie vir God nie, en ek het moeg geraak vir die stelsel en ek het uit ministry uitgegaan. Ja. En 3 jaar down the line, toe kom ek agter die binne gaan iets dood. Ek lief vir die Here, maar ek wil niks met die kerk te doen hê. Yes. En die Here moes 'n pad met my begin stap om die stelsel, die indoktrinasie van doktrine en daai goed uit my uit te haal, om sy hart vir my te openbaar. Maar dit was een van my grootste fights in my storie, is om God te aanvaar as 'n pa. Yes. Ek was happy dat hy God is, maar nie die woord pa gebruik. Yes. En dis deel van my healing, was die proses om God as pa te ontdek. Wow. En hy het gesê, maar ek wil hê jy moet op 'n way kan surrender waar jy my hart vir mense bring en nie net my kennis vir mense bring. Yes. En een oggend, is een van die oggende wat jy wakker word en bid en die Here sê vir jou, ek wil hê jy moet 'n kerk begin. Sjoe. En ek sê vir hom, nee, hier's genoeg kerke in Pretoria. Ja. Hy sê, ek wil hê jy moet 'n kerk begin. Ek sê, ek gaan nie, Here, ek gaan nie 'n pastoor wees nie. Ek hou nie eers van pastore. Nou wil jy ek moet dit gaan doen. Hy sê, ek wil hê jy moet 'n kerk begin. En dan dink ons is slim. Ek sê vir hom, gee vir my iemand wat nie 'n kerk het nie. Almal het ons 'n kerk. En ek sien oggend by die werk en een van my vriende bel my en hy sê, ja, hy sê, Pa wil gou by my stop. Ek het nou van 'n nuwe bikes gekoop en daai goed. Ek sien nie dat ek sien dan hou hulle van baie kry. En die twee stop dan, ons gaan in die oom kyk so op, hy sê, Koos, wil jy nie vir ons bikers ons eie kerk gee nie? Toe daai eie kerk gebruik, toe weet ek het myself geset op volgende. Toe ek sê, gee vir iemand wat nie hulle eie kerk het. Dan challenge God. En daai Sondag toe begin ons. Regtig, so gaan net so. Want ek het mos nou, dit was die challenge vir die en daai Sondag toe begin ons, en nou, Julie is dit al 15 jaar. Wat die proses was, maar die naam Bomshelter is so amazing. Ek wil nie 'n gewone ministry naam hê nie. Want dis so, ek wil nie sê dis cliché nie, ek verstaan die waarde in name. Maar ek wil jy sê dit moes anders wees. En die Here begin met my 'n pad stap, want ek's baie lief vir navorsing en geskiedenis en oor Pretoria. En hier oor kan die berg onder Oom-Suid was 'n ou bomskuiling gewees in die Boereoorlog. En die wat daai bomskuiling gewild gemaak het is daar 'n gewonde offisier gelê van die een weermag. En toe die ander weermag omkom, toe sê hy vir hulle, please don't shoot me, I'm already wounded. En die Here sê vir my, kan jy 'n plek maak waar my kinders wat seer gekry het kan gesond word. So, dis awesome. En ja, toe word dit Bomshelter genoem. En Psalm 91 is ons fondasie van die skuilplek van die Allerhoogste. En ons het 'n skuilplek geword vir baie mense. Baie bedieninge se leiers kom sit by ons, word gesond, gaan terug, want as ek sê ek se hospitaal, ek sê 'n hospice nie, kom sit nie daar oud word nie. Ek sê altyd vir my mense, as jy oor 5 jaar nog hier sit, dan gaan ek in jou koppe staan. Want jy's gemaak om al buite 'n verskil te maak. Ek glo dis die hart van ministry is om mense te koop vir hulle bediening. Het gaan nie oor my bediening is die koping. Hulle bediening moet hulle gaan uitleef. Want ons weet elke persoon kom op plekke waar ek en jy nooit kom nie. En dis hoe ons hulle toerus. En ek dink dis die groot ding, my mentor pastoor Dani Slabbert, hy's nou al 'n geruime tyd oorlede. Hy het altyd vir my hierdie ding gesê en dit het so by my gestiek, hy het gesê, onthou jy leef nooit jou droom uit nie. Jy invest jou droom in die volgende generasie. Hulle leef jou droom uit. Die droom wat ek nou uitleef is sy investment in Oom Angus en die ouens wat in my lewe invest het. Ek leef dit uit. En dit het vir my so lig oopgemaak om te besef is daai ons vat alles wat in ons invest is, ons verwerk dit
die Here skakel dit om in iets diensbaar en ons dien daarmee, sodat 'n volgende generasie weer met daai openbaring kan verder gaan. En dit het soveel druk van my afgehaal om te moet perform, soveel druk van my afgehaal van, jy moet dit reg doen en dat reg doen. Ja. En ek dink dis baie keer wat die meeste mense van God af wegdryf, is die mensgemaakte reëls. Ja. Ek dink die grootste ding wat ons vrygemaak het in ons kerk is die dag toe die Here vir my hierdie vraag vra. Hy sê, watter reëls het jy in plek wat mense nie welkom laat voel nie? Hy sê, want die enigste reël wat ek het vir kerkbywoning is, whosoever believes shall be saved. En ons het vir 'n hele jaar, 2 jaar 'n campaign geran, the whosoevers. Net in die kerk, is jy whosoever. Ken jy daai beweging? En ek het al van dit gelees ook, Ons het dit self, het ons so 'n ding gehad, ons mannekamp gedoen. Ons love ons mannekamp eenmal 'n jaar. Ons kamp, ek sê vir die ouens, bring jou tent, ons kamp, en ons heel naweek is om 'n vuur, en dis in daai rondes, ek dink dis wat ons bediening leer, ons mee bless is die rondes. Ek like om met die Here se stout gat te werk. Daar is baie ouens wat weet om met die soeter ouens te werk. Ek verstaan nie die soet ouens nie, want ek was hierdie stout ou my lewe lank. En die Here het vir my regtig die grace gegee om met ouens te werk wat baie mense probeer vermy. Maar die realiteit van dit is dat daar is nie eintlik soet ouens nie. Ons almal is eintlik stout gatte, en dit is die enigste verskil tussen 'n ou wat sê ek is nie worthy nie, en die ou wat dink hy is worthy, is die een is 'n leienaar. Absoluut. Absoluut, net nog 'n masker. Ja, exactly. En ek dink aan daai parable wat Jesus vertel van die 2 ouens in die tempel. En die een ou staan en slaan sy bors en sê, Here, ek's nie goed genoeg nie. Ek is nie, I'm not worthy. En die ander een staan en kyk na almal om hom en dink, ag Here, dankie dat ek gered is, en dat ek fine is. En hy sê, wat sê jy net geregtig al weggestap? Absoluut. Die een wat sy bors geslaan het, die een wat geweet het, he's not enough, he's not good enough. En daar is amper hierdie boodskap in die wêreld vandag wat sê, jy is genoeg, en jy is goed genoeg, en jy is enough. En dis alles waar, maar you're enough to come to Christ. Absoluut. Ek het eendag daai skrif bedien. En ek sê vir die ou mense in die kerk, kyk bietjie rond, as daar iemand is wat jy dink hulle is nie op jou vlak nie, of dit nie, as jy so iemand sien, steek op jou hand. Ons mense wat hulle hand opsteek, sê, dis nou nie jou level nie, of nie jou vlak mens nie, steek op jou hand. Steek die mense hulle hand op, ek sê, almal jou hand opgesteek het, staan hulle om. Sê, ek kan julle vir julle asseblief vir kerk vir perfekte mense gaan kry. Dis maar hulle gesigte was priceless, te sê, sorry, die koninkryk is broken, God gebruik broken mense, want daar is nie ander mense. Ek sê, die enigste perfekte mens is Christus. So as jy perfek is, dan moet jy God wees. Ek sê, en dis die probleem met perfectionism, ons strewe na Godheid. In plaas van om in Godheid te leef, wil ons Godheid hê. Ons kan nie. Ons is deel van die skepping. En ek dink dis waar mense dit baie verloor. Ek sê altyd die ding is baie mense, ek is baie reguit ou as dit by mense kom, en ek sê baie keer as ek trots op sy beste sien, dan sal ek vir iemand sê, yes, ek het gehoor jy het 'n nuwe job application ingesit. Ek hoor hulle soek nou 'n 4de persoon by die 3 en wat doen die ouens as jy soos wat sê reaksie gewoonlik? Mense wat my ken lag, want hulle ken my. Mense wat my nie ken nie is die meeste van die tyd offenses in die hoof. Maar dis ook maar trots. Natuurlik. Jy raak aan die ego en dis die ding wat ons moet kruisig. Elke dag is die ego. Ek sê dis saam met Christus gekruisig, nie net my sonde nie, my ego, my drome, my ideale, my ambisies. Al daai goed is saam met hom gekruisig. En ek het Desember 'n hele reeks oor Kolossense gepreek, en net om weer daai gewaarwording van Christus is genoeg. Hy sê hy het alles vir hom geskape. So daar's niks wat ek en jy doen wat nie hom georiënteerd moet wees nie. En ek dink dis 'n journey wat ou stap saam met Christus, is om te hom te ontdek op die punt van hy's al wat jy nodig het. Want jy kom op 'n punt van niks anders meer sin maak. Ek het die karre gehad, ek het die bikes gehad, ek het die gewere gehad, al daai goed, ek het die lewe geleef. En dan kom maar net 'n dag van why? Ek love daai Kolossense, is een van my gunsteling stukke van wat sê alles is deur Christus gemaak, deur hom, vir hom. Alles hou aan mekaar in hom. En dis soos en ek dink ek het nou in die week 'n short gedoen, maar die Here dit ook op my hart gelê het, net om vir mense te sê hoe nader jy aan Christus beweeg, hoe kleiner besef jy is jy.
En hoe meer jy sy grootheid ervaar, hoe minder word jy. Absoluut. En dis waar jy ding van Paulus, Paulus sê, so stryd, hy sê, to live is Christ. Dis al wat daar is vir hom gewees. Ja, nee? Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ja. So daar's net een weg. Soos hy nie die weg is nie, dan is hy van die pad af. Exactly. Daar's net een waarheid, dis hy. So enigiets anders is 'n leuen. En hy het net een lewe, dis hy. So enigiets buite hom is dood. Exactly. En, So en cool. as jy daai realiteit snap, ek sê altyd find the way, seek the truth, live the life. Yes. Dis die drievoud wat Christus vir ons op binne het. Met ander woorde, find beteken is ek moet uitvind wat is wat Christus vir my het. Ja. Seek Ja. is anders as find, want hoekom? Jy moet eers soek om te vind. En nie net dit nie, dis 'n soeke is elke dag. Ja, ja. Elke dag soek jy meer, elke dag soek jy na waarheid. Want ek sê altyd vir mense is en ek sê altyd mense by my, ek moet elke keer as ek sê met iemand koppe staan, by my ek sê altyd begin altyd by my, Here, is dit my hart. Ek wil nie dadelik sê jy nie. Ek moes leer is dit my hart. Dalk is ek 'n preconceived idee of 'n ou issue wat se knoppie gedruk is. Yes. Ek sê ons respond nie op ander mense se triggers nie. Ons respond omdat hulle trigger ons trigger getrigger het. Ja. So ek moet met my trigger gaan deel. Yes. En ek sê en dis net die waarheid. Ek het gesê ding, hulle sê die skrif sê die waarheid sal jou vrymaak. Ek sê die waarheid gaan jou eers seermaak voor jou vrymaak. Ja, verseker. Want partymal moet ons seer kry, daai konsepsie en persepsie moet afgeskeer word van ons karakter, van wie Christus in ons is. En dis seer as karakter los, want karakter is iets wat ons vasmaak, en ouer dit moet losgeskeer word. Ja. En dis waarom ons as mensdom challenge, ons hou nie van seer nie. Veral as ons die oorsaak is van ons eie seer. En dis 90% van die tyd die geval. Ja, maar ons wil ander mense blameer. Ek gebruik altyd die voorbeeld, sê ek Adam en Eva. Toe die Here na Adam toe kom en sê, Adam, waar is jy? Wat het jy gedoen? Wat doen hy? Hy het nie gesê, Here, ek vat volle verantwoordelikheid vir my dade nie. Hy het dadelik begin, dis die vrou wat jy my gegee het. Ons eerste reaksie is blame shift. En toe die Here vir Eva kom sê, dis die slaaf. Met ander woorde, die mensdom se eerste reaksie is nooit verantwoordelikheid. Ja. En ek dink dis iets wat ek in ministry moes leer voor ek kon werklik 'n volger van Jesus word. Ek sê ek wil nog 'n boek skryf oor the prodigal pastor. Ek wil my storie skryf van hoe het ek van ongeredde ou gered geword, pastoor geword, terwyl ek 'n pastoor is van die pad afgeval het. Ja. Binne-in dit nog steeds in ministry. Yes. En hoe die Here dit kom daai seerste seer binne in ministry gebruik het om restaurasie te bring. En want ons vergeet God se vermoë, is nie ons vermoë nie. En ek dink dis die challenge wat ons het, is ons soek so graag in ministry na is ek goed genoeg? Ja. Is wat ek doen relevant? Ja. En ons soek daai perfectionism, ons wil daai regte ou wees waarna mense kan opkyk. En die Here het eendag vir my gesê, al wat ek van jou vra is verantwoordelikheid. Ja. Kan jy net verantwoordelik wees van die mense wat ek aan jou toevertrou? Ja. En dit het my lewe gechange, want dis al wat ek nodig het, want dis nie waarmee ons sukkel as mense, is verantwoordelikheid. Ja. Want as ek nie oor myself verantwoordelikheid vat nie, gaan ek nie oor jou verantwoordelikheid vat. Nee, en ek love wat jy sê, en ek dink ook die verantwoordelikheid oor ons aksies is so belangrik, veral in 'n kerk setup. Want as jy nou sien, ek weet nie of jy weet seker wie Todd White. Ja. Nou sien ek daarso is nou hierdie, en ek wil nie in dit ingaan nie, maar wat hierdie hele ding net vir my gesê het is en wat eintlik die hele oorsaak is van hierdie ding is, daar's nou hierdie verskriklike movement teen Todd White. Nou dit het nou soos verlede week begin wat Mike Winger, wat ek ook baie like, 'n video uitgebring het wat gesê het, soos hierso is 'n open letter van sy eie kerk en raadslede en movies se ding. Ek gee net vir julle agtergrond, soos ek sê, ek wil nie in dit ingaan nie. Maar dit kom terug by daai verantwoordelikheid van as jy jouself as 'n pastoor gaan voorsit as hierdie perfekte persoon. Ja. The trouble is going to come. Absoluut. Because you aren't perfect. Verstaan, ons is heilig en ons moet heilig wees en Jesus verwag heiligheid van ons, maar ons het ook 'n skewed view of die verkeerde definisie van heiligheid. Ons dink heilig is as jy's perfek, maar heiligheid beteken jy set apart. Presies. Ja. Ons is apart van die wêreld, maar deel van heiligheid is om te kan sê ek is net 'n mens. Ek val, maar in Christus hou ek aan mekaar. Ja. Presies wat die Kolossense uitweer is, en as 'n pastoor of 'n leier van 'n gemeente kom en hy sit 100% hierdie front voor van ek maak nie foute nie, ek het nooit 'n afdag nie, ek slaap altyd lekker, ek sukkel met niks nie, dan is dit soos, dude, is jy God? Verstaan? Ja. En ek dink dis die ding, as jy set jouself op om te fail.
Want die realiteit is van Christendom en jy's nou 'n pastoor en ek tot 'n mate is in 'n posisie van autoriteit omdat ek hierdie show het en goeders, maar ek sê gereeld vir mense, hey, ek het nie alles uitgefigure nie. Ek is nie perfek nie. Ek loop ook nog saam met Jesus. Hy sorg nou nog goed uit my lewe uit. Sê Paulus was soos die Here en hy het gesou en hy het gesê daai doring in sy vlees gehad. Exactly. En ek dink soos die ding is as mense dan aantuigings teen jou bring, dan kan jy sê, hoorie maar, ek het nooit voorgegee dat ek hierdie heilige perfekte mens, heilig ja, maar perfek nog nie. One day we shall know in full. Ja, jy jou oor van Christus afgehaal en jou oor op my gesit. Exactly. En ek dink dis die ding wat verkeerd gaan in so baie kerke is, hulle maak die pastoor Jesus in hulle lewens. En daar sê dus ek ken kerk die in Pretoria, ek ken baie pastore. Ek weet by hom is as hy vir die mense soek jy die salwing kom raak aan my, dan hardloop almal in raak aan hom en ek is like, nee, salwing behoort aan Christus en hy's in jou, dis iets wat jy van binne af release, is nie. En sulke goed breek my hart, want ons ouens wat dit uitbuit, daar's ouens wat ek weet ek was daar, ek het my magsposisie misbruik, ek het my salwing misbruik, God gee jou favor wanneer hy oor jou lewe kom en mense sien jou raak, en as jy nie die karakter het nie, dis waar ek moes leer, salwing sonder karakter sal jou verwoes. Almal soek die salwing, maar die karakter is wat jou gaan staande. En as jy nie aan die karakter werk nie, dis ek sê altyd by my kerk, die lelikste P-woord in die Bybel is proses. Niemand wil daai proses deurgaan nie. Dit is baie goed. Ons soek ons soek die prophecy en ons soek die promise, but we never want the process. En ek sê die proses is al waarop God belangstel. Want as jy in Christus is jy gered, hy is nie 'n worry nie, want jy's in Christus. Maar hy is oor die karakter. Want sy beeld en asof hy die laaste tyd is vir my baie begin praat met hy het so baie sê die Ou Testament for my name's sake. En ek begin besef is dat die Here doen goed in ons lewe sodat hy eer kan kry. Nie net sy naam groot kan wees nie, want sy naam is klaar groot. Hy is die naam bo elke naam. Daar is klaar nie 'n ander naam nie. Maar dat hy eer kan kry. Vir dit mense moet aan my en jou kyk en sê, wow, Adrian, vandat jy die Here dien, het jou lewe verander. Vandat die Here in jou lewe is, dis God eer gee. Ek sê daai is die getuienis wat ons soek. Want Paulus sê die wêreld moet kan sien hoe ek en jy dieselfde drama as hulle het en hoe ons dit hanteer, dat hulle sê die Here, daai ou die Here. Want ek sou dit nie so hanteer het nie. Hoorie, dit is so cool, né, wat jy dit sê, want dit is iets van een van die goeders dit is een van die eerste goed wat ek geleer het toe ek wedergebore Christen geword het, net na 2007, toe kyk ek hierdie preek van Louis Giglio. En daai tyd was ons as dit het net hierdie preek DVD's en goed het net begin uitkom, né? So elke selgroep jy weet dit 'n paar boeke en dik geld gemaak het hulle. En dit was soos Louis Giglio en Andy Stanley en dan het jy daai Rob Bell goed, daai Rob Bell het so reeks gehad en ek weet van hierdie ouens het nou intussen al 'n bietjie die pad duister geraak, in my opinie, en dan 'n bietjie die pad duister geraak, maar soos Louis Giglio het een ding gesê, dit was soos die eerste DVD preek wat ek gekyk het, hy het so reeks gehad, History, want hy sê, dis his story. It's all about Jesus, en sê hy, as ek vir jou een ding kan leer as 'n Christen, is as jy, hoe vinniger jy besef, dit gaan alles oor God, hoe beter gaan jou lewe wees. Sodra jy, die oomblik wat jy jouself kan verwyder uit die equation uit, en alles point na Jesus toe, en toe besef ek, dit het my obviously aanvanklik bietjie geaffronteer, want ek was soos, maar ek dog dit gaan oor ons. Jesus het dan vir ons kom sterf, en dit is 'n miskonsepsie, dink ek, in die kerk, ongelukkig, en in die liggaam van Christus, maar hy het dit gedoen vir sy heerlikheid, en vir hom, want hy soek verhouding met ons, en ek dink die ding is, toe lees ek later raak, ek dink dit is ek paraphrase nou heeltemal, en ek gaan dit heeltemal verkeerd kry, maar ek weet nie presies waar dit staan nie, maar dit is 'n vers wat by my stiek, wat sê, I withhold and I give, for your benefit and for my glory. En toe ek daai vers raak lees, toe drop die pen en toe besef ek, ons voordeel gaan saam met God se heerlikheid. Waar hy verheerlik word mensdom bevoordeel. En dis hoekom hy ook so ingestel is op sy heerlikheid, want dit is goed vir ons as hy verheerlik word.
Nee, en dis presies soos jy sê, Ja. waar hy erkenning kry, Absoluut. is dit goed vir ons. Absoluut. Ek dink my journey die laaste 3 jaar is een versie. Waar die Here my kom skud oor persepsies in die liggaam van Christus. Ons het mense daar buite na wie ons kyk. Ons het predikers wat ons volg. Ons het vriende. En baie keer doen mense goed en ons verstaan dit nie. En dan omdat ons dit nie verstaan nie, dan voel ons dis nie reg nie. Of dis nie in die Bybel nie. En ek het altyd vir julle gesê, maar dit staan nie in die Bybel nie. En 3 jaar terug begin hy my met een vers 'n journey stap. Die heel laaste vers van Johannes. Die boek van Johannes wat sê, as alles wat Christus gedoen het neergeskryf moes word, is daar nie genoeg plek vir die boeke nie. En ek besef, like, daar is net my introduction na Christus toe. Ek moet hom ontdek. My Bybel is, daai boek is vir my om die storie van Christus te ontdek, sodat ek hom kan soek. My Bybel kan my nie red nie, Christus red my. Maar daai soos die spieël waarin ek Christus leer ken, en ek begin my refleksie in hom sien en besef, ek's leeg sonder hom. En dan wat gebeur? Dan besef ek, maar wow, as hierdie boek na Christus, ek sê dis Jesus se autobiografie. En ek sê, maar dis, wat maak my Bybel waardevol? Die feit dat Jesus in die storie is. So, en baie mense mis dit, want hulle wil so vashou aan die bietjie wat ons het, maar daai een vers het die Here my kom stretch vir 3 jaar. En gesê, pas op vir ignorance. Want jy weet nie wat ek alles kan doen nie. As hy met Biliam 'n donkie kan gebruik. Ek dink as vandag iemand 'n donkie het, dan wil hulle hom salf van die ding uitdryf, in plaas dat, maar God kan hom gebruik. En ek dink dit was die groot ding in my stories toe, ek van die pad af geval het as pastoor. Ek was lank gespot, die dronkste pastoor in Pretoria, en ek was in 'n verhouding gewees, en die hele wêreld uit mekaar uitgeval, en toe die restaurasie kom, en ek sit eendag met die Here, en ek sê vir hom, hoekom? Ek werk vir jou. Hoekom het jy al hierdie goed toegelaat? Hoekom het jy my nie gekeer nie? En hy sê vir my, wie sê vir jou, ek het nie gekies. Dat hierdie goed jou pad kom deel moet wees van jou getuienis nie. Ek sê, but why? En hy vat my terug, want 2015, toe staan ek voor my kerk, toe sê ek vir hulle, ek moet met julle eerlik wees. En ek het raad gespring, en ek het die goed gedoen, en voor het sê ek vir die Here, maar hoe kan ek kan nie voor die mense gaan staan, hulle gaan my oordeel. Hy sê, jy's reg. Ek sê, hoe keer ek dit? Hy sê, jy kan nie. Ek sê, maar dis mos nie reg nie. Hy sê, dis mense. Ek sê, maar Here, ek het dan jammer gesê. Hy sê, ja, glo jy ek het jou vergewe? Glo jy ek, die Here jou God, het jou vergewe? Glo jy ek het vir jou genade vir jou foute gehad? Ek sê, ja, Here. Hy sê, nou wees transparant, vertel jou storie. En daar het genade se definisie vir my verander. Is kan ek eerlik wees oor my foute? Want dis waar Paulus sê, die genade is my genoeg. Therefore I boast in my weakness. En toe ek kon begin eerlik wees met my struggles, toe ontdek ek 'n ander grootheid van God. En ek kon my storie vertel, en binne 'n week daarna het seker 38 koppels afsprake gemaak en gesê, nou voel ons jy gaan verstaan. Nou kan ons met jou praat oor egbreek. En ek was dumbstruck. En jy het gedink, ja, Here verneder jou. Meantime elevate hy jou bediening. Sien, vir ons as vlees is dit vernedering. Maar vir God is dit, weet jy wat, you've owned your weakness, so I will bring my glory and my power to it. En hy gebruik juist daai bad deal om ons ministry te elevate in 'n nuwe level. Maar ek moes in die spieël gaan kyk. Ek moes gaan sien Kobus sien dit saam. Maar weer eens, imagine dit moes uitkom deur iemand anders. Dan sou niemand jou ooit vertrou het. So God het jou gedruk om uit te kom jouself, laat hy jou nog steeds kan gebruik, want die oomblik as dit deur iemand anders se lippe kom, dan verloor jy al jou credibility. Ek's op vakansie en in daai Woensdag aand gaan slaap, ek word daai donderdagoggend wakker met 'n droom, en waar die Here vir my hierdie dam water wys, en hy wys my die dam is vrot, want daar's 'n wal gebou en die water kom nie uit nie, en in die dam is krokodille en daar's klomp lyke, en die Here wys my hoe hierdie vars water instroom, maar dit kan nêrens gaan nie, maar die damwal is onder pressure, en aan die ander kant van die damwal staan maar 7 mense wat hierdie ding vashou, hulle probeer hierdie damwal keer.
En ek is like, Here, wat droom ek? Hy sê vir my, jou lewe is hierdie dam. En al daai goed wat jy wegsteek is die krokodille. Omdat jy nie daarmee uitkom nie, bly mense seer kry. Maar en daai 7 mense is mense naby jou wat probeer dit beskerm. Hulle wil nie hê die waarheid moet uitkom nie. Sure. Yes. Want hoekom? Want as die dam breek, kan hulle almal hulle aansien verloor. Ja. Want hulle is met jou connected. En ek sê in die skoon water, hy sê jy vra lankal vir verandering. Jy roep al hoe lank van jy wil nie meer daai persoon wees nie. Ja. So ek bly die lewende water in daai dam inpomp. Maar die dam is onder te veel pressure. En ek sê vir die Here, wat gaan ek maak? Hy sê jy gaan Sondag jou storie vertel. Ek sê maar ek's op verlof, hy sê jy gaan Sondag jou storie Dis te scary, nee. En ek gaan skryf op Facebook, as jy wil weet hoekom pastore in goed verval, soos drank abuse en pornografie en idolatry, weer Sondag by die kerk. Ja, dus het op al klomp mense raai. En ek het dit opgesit 'n halfuur daarna toe WhatsApp iemand my en sê vir my, ja, wat nou? Is dit een van die 7? Een van die 7. Ja. En sê, weet net ek het jou rug. En ek sê, Here, wie is die? Hy sê, nee, hierdie is die instigator. En ek sê, okay, wat sê ek vir die persoon? En die persoon sê toe vir my, ja, ek wil vir jou sê, daar is iemand wat beplan om jou te laat val. En ek sê vir Here, wat sê ek? Nee, sê vir die persoon, daar is 7. En ek skryf toe terug en sê, nee, daar is nie net 1 nie, daar is 7. En toe sit lang stil. En Vrydagmiddag het al 7 daai mense presies dieselfde e-mail geforward, hulle bedank. Maar raar. Hulle maak klaar. En hulle is weg. En almal is geskok en Sondag staan ek voor in die kerk, die volste wat ons kerk nog was. Daar was die plek vir mense, die almal wil die kinderstorie van die jaar kom luister. Ja. Maar weet hulle dis jy. En ek vertel my storie en ek staan daar en wat amazing is soveel mense kom en hulle kom embrace en hug en soveel mense kom en sê, weet jy wat, dankie vir jou eerlikheid, dankie vir jou opregtheid. En dis 'n pad wat ek van herstel daar af moet stap en nou die aand bied ek 'n klas aan oor repentance en ek sê alles so, daar's nie 'n ding soos groot en klein sonde nie, maar die konsekwens van sonde verskil. Ek sê vir wat ek gedoen het, sal ek altyd 'n klad in my naam dra. Daar's altyd mense wat nou nog vir my kwaad is, daar's altyd mense wat nou nog vir my. So die konsekwens van daai sonde het altyd 'n effek. Ek stel voor God vergewe. En daar's van die mense wat my al vergewe het en ons het al restaurasie. Maar daar's van die mense wat nog steeds vir my kwaad is. Nou gaan 10-1 altyd wees, ek weet nie. Ja. Maar ek moes leer dat elke sonde se konsekwens verskil. Ek gebruik baie die voorbeeld en sê iemand het 'n mooi bike. En jy dink in jou hart, ek begeer die bike. En regtig jy begeer die bike, die woord sê ons mag jy begeer nie. Ja. Maar ek begeer die bike, so ek gaan steel. Ja. Jy sê jammer en God restore, ek moet die penalty van my diefstal ook betaal. Ja. Daar's 'n ander konsekwens. Yes. En ek sê dis wat ons vergeet. Ja. Ons sê alle sondes dieselfde, maar alle sondes se konsekwensies is nie dieselfde. Ja. Want party het 'n fisiese impak. Yes. En dit was deel van my restaurasie, is daai prodigal pastor van om 'n pastoor te wees wat soos die verlore seun van die pad af gaan, terug wêreld. Jy dink jy gaan die wêreld haal en toe val jy in daai wêreld in. En jy word ingesluk. En die pad van restaurasie en ek soos gelukkig slim my mond, so ek kon my enige situasie uitpraat. Ek ken die skrif, ek kon grace quote, ek kon alles wat mense my net kon uitlos. En die Here het vir my gesê jy moet ophou daarmee. Ja. Jy moet verantwoordelikheid vat vir wat jy gedoen het. En ek het nog steeds gesukkel vir lank daarna om verantwoordelikheid te vat. Tot een oggend toe ek vir die Here wys vir my. Wys, ek wil ervaar hoe dit mense se harte gebreek. Ja. En hy breek my hart vir waardeur ek mense gesit het. Daai regte berou, vir dat jy besef van, Ja. En daar het nie guilt gekom nie, maar daar het freedom gekom. Yes. Want die oomblik toe ek besef, werklik, toe kon ek verander. My vrou het so 'n rol daarin gespeel, want ek en my ex-vrou is uit mekaar uit, en die Here stuur hierdie amazing vrou my pad, en sy is so deel van my restaurasie, en sy sê eendag vir my, sy sê vir my, ja, jy preek altyd ons is 'n regter. Ek sê ja, sy sê wat laat jy in jou lewe, ons ry in die kar, sy sê hier, ek gaan jou 'n vraag vra, maar jy hoef my nie te antwoord. Ek sê okay. Sy sê, jy preek altyd ons is 'n regter. Wat laat jy in jou lewe toe wat deurspoel na die gemeente wat nie goed is vir hulle? Dis al wat sy vra. 7 jaar later, ek het al nog nie geantwoord nie, maar ek het my lewe uitgesom.
Want daar het ek besef die verantwoordelikheid. Ek kan either 'n blokkies word, laat goed blok, wat en deel daarmee, of ek gaan mense intrek om te justify hoekom ek doen wat ek doen. Want ek was hierdie lekker pastoor, mense het dit geloof. En die dag toe ek sê ek sla, het ek honderde vriende verloor. Want skielik my, hoekom? Want ek was die scapegoat. As ons iewers is waar ons nie moet wees nie, maar ek was saam met die pastoor. Ek was saam met die pastoor. So dit was die maklikste. Nou gaan nie pastoor nie meer nie. Nou moet al daai mense, hulle moet verantwoordelikheid vat. En baie is nog hulle het nie meer 'n verskoning nie. En daar het ek die prentjie gesnap van die Ou Testament van om die boerbok te hê wat hulle vol van die sonde en hy het in die woestyn ingestap. Jy was die scapegoat. Almal het al hulle seer en goed op jou blameer. En toe jou restaurasie kom, verloor hulle krag tot invloed. Want dit was my ding, ek moes stoei met verwerping, van kind af. Ek het eendag my ma gesprek gehad, ek sê, ek kan nie verstaan hoekom ek as kind so gesukkel met verwerping nie. Weet jy, soos, was jou ma en jou pa saam, en soos... Hulle het geskei voor ek skool toe is. Het jy verhouding met jou pa gehad? Of nie raar? Eers na skool. My stiefma wou letterlik nie, ons moes my pa kyk. So my hele hoërskool, my skoolloopbaan het ek my pa een keer gesien. Na skool het ek in die begin met hom skelm koffie gedrink, sodat sy nie kwaad kan word. Is dit jou stiefma? Ja. Maar is dit, ek dink jy dis hoekom jy gesukkel het met verwerping? As gevolg van jou... My verwerping het begin toe ek nou alle meer vra en ek vra eendag vir my ma, ek sê, wou jy my ooit gehad? Dus sy sê, jy het op die onmoontlikste tyd gekom wat ons dit nie kon bekostig nie. En sy sê, ons het baie keer gesê, ons moes hom nie gehad het. En ek sê, ons weet nie die woorde wat, en ek sê, in Psalm 22 sê dit so mooi, hy sê, laat 'n kind in die baarmoeder kan die evangelie hoor, so hy gaan die verwerping op. So, en net daar toe sy dit sê, toe weet ek waar. En dis die ding, en dis waar my vrou het vir my gesê, jy is net 'n people pleaser omdat jy aan verwerping. Kyk, ons hou nie van ons vrouens nie. Oor sekere goed nie. Daai helper kan partymal pynlik eerlik wees. Ja, want soos jy gesê, die waarheid maak jou eers seer voordat jou vrou. Maar ons het dit nodig. En my vrou het my daai pad begin stap en gesê, my man, kyk daai mense, jy's 'n people pleaser. Kyk hoe hanteer hulle jou. En jy laat dit toe, want jy's 'n people pleaser. En ek moes die ding leer dat as ek jou respek verloor oor iets wat ek doen, het ek so hard probeer om dit te gain. In plaas van leef jou nuwe waarheid dat hulle nuwe respek vir jou kan. En selfs al kry hulle nie respek vir jou nie, is dit oké. Want jou identiteit is in Christus. En dis 'n pad wat ek moes stap en ek moes met daai verwerping deel. Ek moes ontdek dat alles wat bad met my gebeur het nooit oor my gegaan nie. Ek onthou eendag het ek gesit in 'n diens en daar was 'n prediker gewees en my uitgeroep en hy het vir my 'n profetiese woord gegee en hy sê vir my jy moes al 21 keer in jou lewe dood gewees het. En ek is like, dis rof. Jy weet mos jy nou, wow, 22 lives. Ek is huis toe en ek sê vir my ma, dis wat die ou sê en ons gaan sit en tel 21 keer van kind af. Ek in asma aanvalling, kroep en gebeure, ongelukke, skietvoorvalle. Elke keer het dit gebeur. Ek het in 1998 lê ek na 'n groot motorongeluk in die hospitaal. Nou is ek soos ek sien hoor, Here kom haal my. Was jong van daai salt nou verskriklik. En ek sê Here kom haal my en hy sê vir my nee. Ek sê maar hier lê ek sê my lewe is 'n gemors. Ek pas nêrens in nie en hy sê vir my presies. Ek wil nie hê jy moet inpas nie. Ek het jou juis anders gemaak dat jy moet uitstaan. Ek sê maar ek sukkel Here. Ek het op skool ek so gehakel, ek kon nie speeches doen nie. Ek kon nie, die juffrou het meestal my tyd my papier gevat en net vir die klas gelees om ek sê jy moet nie vir my Bybel gee en sê gaan lees vir iemand, jy gaan nooit klaar kry nie. En die Here en ek sê lê in die hospitaal by, ek sê Here, maar hoe kan ek? Ek is soos 'n Moses. En hy sê vir my as jy bereid is om vir my uit te gaan, sal ek jou hakkel wegvat. En die Here genees my daarvan en daai tyd wat ek kerk gelos het vir 3 jaar het my hakkel weer teruggekom. En dis toe ek besef dat binne in my gaan dit dood. Ek moet terugkom. Maar ek moes terugkom nie vir kerk nie, ek moes terugkom vir mense. Ek moes terugkom vir die regte rede, nie om 'n empire te bou nie om te kyk wie die grootste kerk nie om te kyk, en dis wat ek moes leer, want kerk het my geïndoktrineer, die pastoor is altyd beter as die mense. Julle is daar, ons is hier. En dit was nooit God se plan nie.
Ek sê eintlik is die mense daar, ons is hier, want ons moet die voete van mense wees. Hoorie, dis baie te cool wat jy sê, en dis interessant, want een van my vriende het die ander dag van my hierdie hele ding toe sê hy, praat hy so oor, net uitgelig vir my, so random in 'n gesprek, sê maar hoekom is dit so dat die pastore untouchable is? Dis nie hoe dit moet wees nie. Hoekom is daar hierdie Jesus het gekom om die veil te skeer en ons het amper weer 'n veil gehang tussen die pastoor wat nou in die heilig van heiliges is en die mense wat buite moet wag vir hom om eendag die woord uit te bring. En ek dink so, dis so waar wat hy sê, want ek gaan nie name noem nie, maar ek was vir lank in 'n mega church gewees en ek dink in die 3 jaar wat ek daar was, het ek nie eers een keer die pastoor ontmoet nie. En ek dink dis nie hoe dit moet wees nie. Verstaan, hy is nie hierdie afgesonderde, uitverkorene. Ek spot altyd dan sê ek, hoe groot was Jesus se kerk? Ja. Veel mense was heeldag om hom. Hy het die wens gehad waar daar 5000 mans was. Ja. Maar sy res was kraam, net 12. ek sê ek praat altyd van die 1, 3, 12, 72, 200 beginsel. Net een disipel het sy kom op sy bors gehad. Hy het net 3 klous genoeg gehad toe hy gesê met hom in sy donkerste tyd weer hy vertrou het. Ja. Dan het hy die 12 gehad en weer die ministry in Weston waarvan een hom deny het en een hom verraai het. Ja. Ek sê en toe het hy die 72. Nu wil toe hy by 200 kom en hy sê en hy raak 'n bietjie radikaal toe waai hulle. Ek sê so, as jy werklik die waarheid bring, moet jy nie 'n groot groep om jou verwag. Ja. Ek onthou jare terug toe ek op bekering gekom het in 1996. Die pastoor, ek het my ma gebel, 3:30 die oggend. Ek was 'n student in Potch by die Pampoene, ons was die ergste. En my lewe bestaan uit dop en bakkelik. Dis so aan ek goed was. En ek onthou ek het die oggend in my kamer gesit en swat vir 'n eksamen wat ek moet skryf en ek sê, jy voel in die gang, hoe kom die Heilige Gees? Ek het hom geken, maar ek is nie meer daar nie. Ja. En ek het geweet, dis hy wat inkom. En ek het net so agter my tafel gaan sit en net geweet, hy kom vir my vandag. En wat so amazing was, is, hy stap in die kamer en al wat hy vir my sê is, Kobus, wie gee vir jou die reg om my skepping so uit mekaar uit te slaan? Want toe sit ek met 'n saak, ek het een hand het ons gekuier en ek het 'n ou geslaan en hy het 'n skedelbreek opgedoen en hy is amper dood. En daar sit hy en ek is geskok, maar dis al wat hy vir my sê. Nie van stop jou nonsens, niks van hy baklei met my nie. Ek het net daai ontsaglike liefde vir my gevoel en hy het gesê, wie gee jou die reg om my kinders so te slaan? En ek bel my ma 4:00 die oggend, ek sê, is tyd dat ek my lewe reg kry. Later vind ek uit my ma het 7 jaar vir my elke woensdag gevas. Ja, so. En die oggend staan sy op en sy sê vir die Here, sy gaan vas, hy sê nee. Jou seun gaan jou bel. Ja. En hy volgende oggend 4:30 bel ek aan. So. En ek sê my saak regmaak. En sy bel 11 pastore, die 12de een sê hy is bereid om my te help. So. Van die ouens sê nee, ons kan nie met sulke ouens werk nie. Een ou sê hy's bang ek dra gees oor hom. Ander ou het gesê wat as hy my slaan as hy kwaad word. So jy was 'n rowwe jack. Ja, ek sê en toe hierdie ou sê toe my ma bel te sê ek wag al 3 weke vir hom. Reg. Die Here het al 3 weke terug sy naam op my gebedslys gesit. En hier kom ek by hierdie oom pastoor Fanie Meyer, hy is oorlede. Hy het daar in Harties in 'n huis bo in die berg gebly. En ek gaan sit daar en hy begin my vra en ek antwoord so half hard en hy sê vir my ma, kan jy loop? Ek en die seun moet praat. En hy begin ding vir ding noem in my lewe. Goed dat ek weet, my ma, hulle weet nooit, hulle kon dit nie vir hom vertel nie. Maar hy gaan so af in die lys van alles wat bad is. Ek huil, die ugly cry, die snotloop, alles. Snak. En hy sê hierdie vir my, as God soveel van jou lewe weet, terwyl jy nie hom dien nie, dink het hoeveel liefde gaan hy jou gee as jy hom dien. En daar het my gebul. Want selfs my worst was nie vir God afgryslik. En daar het ek my hart 21 April 1996 my hart vir die Here gegee. Kyk, en toe sit hy die mekaar storie, want jy dink ons nou is jy die hotshot, skielik is jy nou weer te Christus. En ek moes daai dramas deurgaan van daai journey en alles verkeerd kry. En op 'n tyd dan wonder jy as jy ooit gered. Ja. Maar 5 Januarie 2000, my ma is op vakansie en ek is by hulle huis en ek staan die oggend op en
en ek voel net die teenwoordigheid van die Here, en ek besluit, ek gaan sommer net gou my dag begin met 'n gebed, ek voel die Here is hier, en die volgende oomblik kom die teenwoordigheid van God net so in daai kamer, en dan later dan ek plat op die vloer lê, en ek sê vir die eerste keer dat ek verskil leer ken van Shekinah en Kabod, God se heerlikheid. Shekinah is daai aanvoelbare een, wat ons die hoendervleis kry, maar Kabod is die gewig van sy heerlikheid. Asof hy my net so kom plat druk, soos hy in daai kamer instap, en ek sê, ek sien hoe hy so deur jou beweeg, jy sien hoe jou vel gaan, en ek voel hoe move die wind van die Heilige Gees daar binne, en die Here gee vir my 'n gedig, ek is baie lief vir skryf, en hy gee vir my 'n gedig, en ek skryf daai gedig, en die tema is die dag toe God my geroep het, en daai dag weet ek die Here roep my. En ja, toe begin die change, toe begin alles verander, elke liewe aanval waaraan jy kan dink, elke liewe ding gebeur, want, en wat amazing is like, soveel keer het die vyand my probeer, daar wat jy gesê het, wat ek moes 21 keer dood wees, maar die dag toe ek ja sê vir die Here, toe stop alles, toe verloor die vyand die vermoë om te steel, want hoekom, jy kom in 'n ander beskerming in, en hy het nie gesag daar, en ek het dit nooit verstaan nie, ek wil eers later jare begin al die goed sin maak, soos deesdae, as mense vir my sê, wat is my favorite vers in die Bybel, dan sê ek Genesis 1 vers 0, dan sê hulle, hoe die ek sê nie, Genesis 1 vers 0, ek sê in elke vers in die Bybel word herhaal, so Genesis 1 vers 0 word ook in die Nuwe Testament herhaal, dan sê hulle waar, ek sê Efesiërs 1 vers 4, wat sê, selfs voor die grondlegging van die aarde, want Genesis 1 vers 1 is die begin, die grondlegging, sê, voor die grondlegging van die aarde, die Here al presies geweet wie sê ek nie, en hy het klaar ons plan vir ons uitgedink, ek sê met ander woorde, my amazing lewe het nie hier begin, my amazing lewe het voor die grondlegging van die aarde, het God my al geken, en ek sê, dat dit besef ek, my lewe hier is nie moeilik, want my vertrekpunt was goed, ons almal se vertrekpunt was by God, en ons eindpunt is terug, en al wat hierdie doen, dit koop ons om meer effektief te wees, en ek het net gesnap dat God se plan met ons lewens op aarde is nie 'n straf nie. Dis net 'n straf as jy nie comply nie. Hoekom? Jy kry net 'n boete as jy die spoedgrens oor. As jy 'n stopstraat skiet. Sien, dan is ons kwaad vir die speedkop. Maar wie was onverantwoordelik of wie het nie die reëls nagekom nie? En dis waar ek besef het waar Jesus gesê het, hy is die vervulling van die wet, want hoekom? As ek Christus het, en ek wil werklik Christus uitleef, hoef ek nie wette na te kom. Want hoekom? Wie sy hart is vir mense, oorskry dit alles. En dis wat hy tog sê van die vrug van die Gees. Noem dit op en sê, teen hierdie dinge is daar geen wet nie. As jy vriendelik is, as jy liefdevol is, as jy geduld het, as jy kind is, as jy al daai goed het, waar gaan ons struggle? En dis wat ek so love om te sê, miskien dis die vrug van die Gees, want dis nie myne nie. Ek het dit nie. En dis die ding is daai goed bevat die wet. En dis hoekom hy dit sê. En soos, jy weet, ek dink die ding is baie keer versuim ons ook om te kyk hoe belangrik relationship is, want God het ons in sy beeld gemaak. So die beeld van 'n familie is die beeld van ons verhouding met hom, soos wat jy kinders. So as jy die oomblik toe ek pa word, nie die oomblik nie, in my journey as pa, het ek baie keer die Here dit aan my begin openbaar, soos sien jy hoe sê ek en jy, sien jy hoe ek en jy, want dan dink ek dan raak ek so frustreerd want my kind is nie gehoorsaam nie, of hy doen nie wat ek sê nie, en die ding is baie keer, as jy regtig jou sout werd is as 'n ouer, dan doen jy die goeders want jy weet dis goed vir die kind, né? So jy stel riglyne vir hom. Daar's seker goed wat hy mag doen en seker goed wat hy nie mag doen nie. Nie omdat jy spiteful is en of omdat jy dit of dat nie, dis omdat jy weet dis beter vir hom. En dit is presies hoe dit is met God. Absoluut. Die riglyne is daar, die reëls is daar, nie omdat dit enigsins iets aan hom doen nie. Jy het dit nou gesê, wat so cool is ons kan nie, God is klaar perfek, hy is klaar volmaak, hy is klaar almagtig. Ons kan niks van hom maar wegvat, ons kan niks byvoeg tot hom nie. Hy, soos ons nou gesê het in ons reference nou weer Kolossense, is Jesus, alles is deur hom, vir hom en hou in mekaar aan hom, né? So ons kan niks van hom maar wegvat nie. So
as ek die reël breek, maak dit niks aan hom nie. Dit maak iets aan my. Ja. Julle, ons het nou so 'n klein bietjie weer van 'n tegniese foutjie gehad dat hierdie batterye wat vol was voor ons begin het, pap gegaan het. Maar as julle ons is nou nie seker wat die skade was nie, so ons gaan nou maar net aangaan en as julle nou 'n stukkie gemis het, vra ons om verskoning. Maar ja, sorry, jy was besig om te sê van die ons was nog op die alkohol, nee. Ja. Ek sê dit was drank was vir my 'n coping mechanism. Ja. En ek dink die groot ding was is ons leer om ons te vergryp aan iets as ons nie na God toe gaan. En ek dink dis wat ek geleer het, baie mans wie ek al gehelp het wat sukkel met porn en al die goeters is, hoekom gaan ons terug soontoe, want dis wat ons ken. Want ons nie God ken nie. Ons ken die Bybel, ons ken kerk, Ja. maar ons ken nie die hart nie. Ja. So wat's die beste? Ek gaan terug na wat ek ken. Ja. En ek het begin om die Here pad stap waar altyd as jy met iemand praat, hulle sê ja, maar die Here ken my hart. Ja. Dan begin ek vir hulle vra, maar ken jy sy hart? Ja. Ken jy sy hart vir jou, want hierdie is nie sy hart vir jou. En maar selfs net daai stelling Ja. is eintlik 'n arrogante stelling op sy eie, Want jy justify jou sonde of jou fout jy of jou doen. En wat sê Jesus vir ons? Hy sê vir ons daarso, many of you will come to me saying, Lord, Lord, I testify in your name, drove out demons in your name, en dan sê hy, depart from me, I never knew you. Ja. So, is jy seker Jesus ken jou hart? Ek sê ook as mense my sê die Here ken jou hart, sê ek in die woord sê ons hart is evil. Ja, exactly. Ek sê altyd the only good in me is Christ in me. Ja, amen. Want Kobus Sieber sonder Christus is 'n gemors. Ja, absoluut. Hy's bad. Nee, jy nie, ek Ja, ook. hy's bad. Sy track record wys sonder Christus is ek Ja, bad vir die samelewing. ja, Met ander woorde, the only good in me is Christ in me. amen. Ek het nou geduld as gevolg van Christus. Ek het selfbeheersing as gevolg van Christus. Ek het al hierdie goed as gevolg van Christus. Ja, Want sonder hom het ek dit nie gehad nie. ja, En ek dink nou dat daai woordjie sê selfbeheersing, ek dink dis die ding waarmee die liggaam sukkel. ja, Dis selfbeheersing. ja, En die vrug van die Gees is dit die ding wat laaste is. ja, In 1 Timoteus wat hy sê, hy het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. selfbeheersing, ja. Ons like die liefde, ons like die krag, maar ons soek nooit die selfbeheersing nie. Want selfbeheersing vat ons na verantwoordelikheid. En weg van desire af. Ja, want ek sê altyd vir mense, kan jy vir jouself nee sê, want dis wat selfbeheersing is. Kan jy vir jouself nee sê? Want ons eien ons die reg toe om goed te doen en goed te sê en goed te hê, Ja, maar kan ek vir myself nee sê? ja, en jy justify dit. En wanneer is genoeg? En dis waar daai selfsugtigheid in. Ja, En ek dink dis die scary deel, en deel van my restaurasie daarna toe ek ophou drink het, is amazing hoe die Here met jou op pad stap. Toe ek sê ek is klaar met drank, die scary deel is my wêreldse vriende het my beter ondersteun as my Christelike vriende. ja, Want hulle kon dit nie verstaan nie. En hulle is die ons wat met die meeste geoordeel het. Jy dink nou jy's beter as ons, nee. Ek sê ek het ophou drink vir my, dis my boundary, niks met jou uit te maak nie. ja, Dis my boundary. En die feit dat jy so aangaan oor my boundary, sê jy dit ook in elk geval nie respekteer nie. En dit is eintlik 'n condemnation van homself. Ja. Hy weet, David, nou kan ek nie meer verstaan, nou is dit soos nog 'n ou wat ons verloor het en nou is en dis presies dit, as iemand vir my sê, ja, maar ek voel jy oordeel my, dan sê ek, het ek ooit vir jou gesê? Nee, ek sê, Nee, met ander woorde, is dit dalk die oordeel Heilige Gees wat vir jou sê. ja, Dalk moet jy dit met hom gaan uitsort en nie met my kom hou nie. Ja, Want hy is dalk besig om met jou op pad te staan. yes. En hy is besig om jou te roep. Ja. En daai wat ons vroeër gepraat het oor holy to be set apart. Ja, Ek het altyd gesê we are set apart, maar tot ek Kolossense verstaan, we are set apart for Christ. He sets us apart for himself. yes. Aan die ander woorde, hy gaan my nie net een kant toe bring nie, hy gaan my van alles losmaak wat hy nie wil hê nie. Ja, En dis die proses wat ons nie like. ja, Because he sets us apart for himself. ja, So wat wil hy van my hê? En wat hy nie van my wil hê nie, is die goed dat hy wil my van gaan losmaak. En dis baie keer goed waaraan ons vashou. Want dit is die goed wat vir ons erkenning gee, dis die goed wat vir ons waarde gee. Dis die goed wat maak dat mense van ons hou. En ons skryf daai van mense af. In plaas van net om te besef, I live to please an audience of one. amen. En ek dink eers wanneer ons werklik daai kan snap. Met my 19, 20, 16 het ek
my vrou ontmoet en kyk, dis my lewe in shambles. Ek het